Welkom by Wielspore van Waarheid. Ek is JP Fourie, 'n biker, 'n predikant, 'n eggenoot, 'n pa, 'n oupa en 'n man wat glo dat die waarheid en om 'n Christen te wees, lê nie in tradisie of in die hou van rituele nie, maar in die voltooide werk van Jesus Christus homself. Hier praat ons eerlik oor dinge wat in die kerk ingeslyp het, soos byvoorbeeld die blaas van die shofar, die Sabbat, eindtye, die ou gebruike wat Christus kom vervang het en nog baie meer. Ons ry nie hierdie pad om gewild te wees nie, maar om vry te wees. So, trek jou helm reg, maak hom lekker vas. Dit is tyd om die stof van godsdiens af te skud en om die waarheid se spoor te volg. Baie welkom by nog 'n uitsending van ons Wielspore van Waarheid. En in hierdie derde hoofstuk van ons Wielspore van Waarheid praat ons oor die shofar en sy stilte in die Nuwe Testament. So skakel in, lekker, sit rustig, kry vir jou ietsie om te drink. En ons gaan vandag so 'n bietjie gesels in hoofstuk 3. Die shofar in die Joodse tradisie en hoekom die kerk dit vandag moet los. In my inleidingsrede wil ek vanoggend so 'n bietjie met die gesels net so uit my boekie uit die shofar ontmasker. Ek het 'n boekie geskryf en ek sal dit hierso opsit, 'n prent van die shofar wat in die Nuwe Testament geblaas word en hoekom is sy klank in die Nuwe Testament so verskriklik stil. Ons gaan diep kyk vandag na die historiese konteks van die shofar na die Ou Testament. En hoekom die hedendagse kerk vandag, veral binne in ons charismatiese kringe, heeltemal die plot verloor het. En ek gaan dit reguit sê vandag, as die Nuwe Testament nie die shofar noem nie, hoekom blaas ons dit dan in die kerk? Waar kom hierdie tradisies, of waar kom hierdie gebruike vandaan? Dis belangrik dat ons gaan kyk daarna. So, kom ons sny die nonsens weg en ons kyk waar ons werklik staan met die shofar. So, as jy meer in diepte wil weet waaroor dit gaan, kan jy gerus my boekie bestel. Ek stuur hom vir jou in 'n PDF formaat en jy kan hom self gaan laat print. Ek het dit geskryf, jy kan dit self gaan laat print. Ek e-mail hom vir jou daar waar jy is. So, kom ons praat nommer 1 'n bietjie vandag na die shofar na die Ou Testament. En dit is baie belangrik om hierdie gedeelte oop te maak. Wanneer die Ou Testament eindig, verdwyn die shofar nie uit die Joodse wêreld uit nie. En ek wil hê jy moet dit mooi hoor. Dit verdwyn nie van die Joodse gebruik af weg nie, maar dit verdwyn volledig uit die Christelike geloof uit. Is belangrik dat jy dit sal sien. Onthou, dit is in 'n Ou Testamentiese, Hebreëse, Joodse gebruik gewees. En dit is nie ingetrek in die Nuwe Testament onder die Christelike gebruik nie. Dis belangrik, die Jode wat nie Jesus Christus as Messias aanvaar het nie, moes hulle hele aanbiddingsraamwerk herbou, byvoorbeeld, na 70 na Christus, toe die tempel verwoes is. Onthou, Jesus het daar 'n voorspelling gemaak in die boek hoofstuk, in die boek Lukas en Matteus hoofstuk 24, het hy 'n voorspelling gemaak dat die tempel afgebreek sal word, steen vir steen, met die oorlog. En dit het in vervulling gekom toe generaal Titus of prins Titus in 70 na Christus by die Joodse oorlog het hulle Jerusalem omring en hulle het Jerusalem totaal verbrand. En ons gaan op 'n volgende geleentheid gaan ons 'n bietjie kyk daarna. En ek gaan vir jou verduidelik en ek gaan vir jou wys in geskiedenis hoe die tempel fisies afgebreek is, wanneer ons gaan kyk na die eindtyd oor my boekie. Ek het ook 'n boek geskryf en ons gaan dit ook behandel, soos wat ek die boek oor die shofar behandel hierso met u gesels, gaan ons ook die boekie oor die eindtyd, wat sê die skrif eintlik vir ons werklik, gaan ons ook behandel. So, hulle moes hulle aanbiddingsraamwerk in 70 na Christus
toe die tempel verwoes is, moes hulle dit heeltemal herbou. Want onthou, toe die tempel verwoes is, toe is daar geen altaar meer waarop hulle kon offer nie. Die vuur wat in die tempel verbrand het die goud wat in die tempel was gesmeld, en die goud het in die voortjies afgeloop en in die vore van die dinges weggeloop, en hulle die een steen op die ander een gebreek om by die goud uit te kom. Ons gaan gesels daaroor. Daar was dus toe nou meer geen offers gewees nie, en dit is hoekom daar tot vandag toe nog geen meer offergawes geoffer is nie, want die tempel is verwoes in 70 na Christus. Daar was ook geen priesterskap meer, want omdat daar nie priesters is om die offers te kon doen nie, omdat die tempel verwoes was. Maar hulle, die Jode, hulle sit reeds met 'n gemeenskap identiteitskrisis. Hulle sit er, want hulle het al hierdie goeders, het hulle nou gaan verloor. En een van die elemente wat die Jode, en ek wil dit weer noem hierso, een van die elemente wat die Jode vir hulle bewaar gehou het, wat vir hulle bewaar gebly het, was die shofar. Ok, dis baie belangrik. Nou kom ons gaan kyk gou so 'n bietjie na Rosh Hashanah. Ek is, vergewe my maar as ek die Joodse name nie so lekker, die Hebreëse name nie so lekker uitspreek. Ek praat nie Hebreëus nie. En daarom gebruik ek ook nie die Hebreëse name wat die Yeshua okkulte vir ons sê om te doen nie. En ek wil dit weer noem op hierdie pot gooi vandag. Dis 'n okkulte. Dis 'n occult, soos die Engels dit noem. Die Yeshua okkult, wat vir jou sê jy moet die naam Yeshua gebruik. Ons kan een of ander tyd ook 'n pot gooi daaroor doen. Kom ons kyk bietjie na Rosh Hashanah. Dit was die fees van trompette. En in my boek en in my eerste episode op die podcast noem ek dit, dat daar is twee tipe geluide, trompetgeluide, wat gehoor is in die Ou Testament, in die Ou Verbond. Die een geluid wat gehoor was, is die geluid van die ramshoring, wat geblaas is. Maar dan kan ons ook daar in Levitikus 29 gaan ons lees, dat daar ook 'n geluid is wat God die volk opdrag gegee het, die ambagsmanne opdrag gegee het, om 'n trompet van silwer te maak. 'n Trompet, soos wat ons hom ken vandag, trompet of 'n beul, soos wat ons dit ken vandag, te maak. En dan is hierdie beul of trompet is ook geblaas. Ons moet asseblief, luisteraar, jy moet mooi verstaan hierso, ons moenie die klank van die twee met mekaar verwar nie. Die een is 'n trompetklank, 'n basuinklank, en die ander een is 'n shofarklank, 'n ramshoringklank. Dit is baie belangrik. En met Rosh Hashanah, wat genoem is ook die fees van trompette, was daar 3 blaaspatrone gewees, wat hulle geblaas het met die trompet of die beul. Ek wil hê jy moet dit mooi sê. En soos ek weer eens vra ek verskoning, as ek nou die name verkeerd uitspreek, of weet my klank nie klink soos 'n Hebreër nie, ek is nie 'n Hebreër nie. Hulle blaas dit in 3 patrone. Hulle blaas die tekia. Dit beteken dis 'n lang noot wat geblaas is. Hulle blaas die shivarim. Dis 3 kort note wat hulle blaas. En dan blaas hulle die torach. Dis 9 vinnige kort blase. Hoekom? Daar's 'n rede hoekom dit so geblaas is. En kom ons kyk gou daarna. Vir hulle beteken dit berou, vir die Jode, né? Dis vir die Jode. Dit beteken berou, dit beteken ontwaking, dit beteken koningskap, dit beteken ook verbond. En dit kom uit 'n interpretasie van Levitikus 23 vanaf vers 24. En u is welkom om dit ook te gaan opsoek en te gaan lees. Ek gee vir jou die skrif, gaan kyk gerus daarna. Maar let baie mooi op. Die teks praat nie hier van 'n shofar nie, van die ramshoring. Ons praat pertinent vandag van die ramshoring. En die boekie gaan ook oor die ramshoring. Ons praat nie van die shofar nie, die ramshoring nie. Ons praat van die trompette wat geblaas is. En die Joodse tradisie lees dit dan nou ook so aan. Dit is baie belangrik. Nog een van die goed wat aangekondig is deur die geklank van die trompette was Yom Kippur.
Yom Kippur, hier blaas hulle 'n Tekiah Gedolah. Sorry, weer eens, ek vra verskoning asseblief as ek nie die name reg uitspreek. Die Tekiah Gedolah. Dit is 'n lang blaasklank wat soos 'n finale klank klink. Dit sluit die dag van vas af. Gewoonlik as hulle in vasting ingegaan het, dan het hulle hierdie lang blaas geblaas, wat beteken dat die vas is nou klaar. En jy kan dit gaan lees daar in Levitikus 25 vanaf vers 9. Hulle koppel dit ook dan ook aan die jubeljaar, wanneer die jubeljaar afgehandel is. Maar let weer, asseblief, ek wil hê, u moet dit verstaan, luisteraar, dit is tradisioneel. Dit is tradisioneel op die Joodse volk van toepassing. Dit is nie 'n Nuwe Testamentiese instruksie nie. Jy moet dit verstaan. Ons lees nie van hierdie goed in die Nuwe Testament nie. Die belangrike punt wat ek dan nou hier wil maak is, die shofar is nie 'n geestelike wapentuig vir die Jode nie. Onthou, die shofar het aankondigings gemaak. Die shofar het die volk bymekaar geroep. Die shofar het gesê dit is tyd vir jubeljaar. Die shofar het gesê dit is einde van jong. Ek het dit nou vir u genoem. Dit is baie belangrik. Die shofar is nie 'n geestelike wapentuig vir die Jode gewees nie. Die shofar was nie 'n bo-menslike of 'n bo-natuurlike instrument gewees nie. OK, dit is belangrik dat ons kyk hierna. Die handskoene is nou af. Ons moet hierdie ding oopgooi en ons moet eerlik gaan kyk en met mekaar gesels daaroor. Dit is 'n simboliese en 'n kulturele gebruik vir die Jode gewees. Dit was 'n ritueel wat jy slegs kan verstaan binne die Joodse identiteit, soos wat hulle, die Jode, wag op die Messias. Baie belangrik. Christene in vandag se tyd, Christene in die kerk vandag, probeer dit gebruik sonder om die konteks van die shofar te verstaan in die tradisie van die Jode, en dan jaag hulle nonsens aan. En dan begin ons mense irriteer in gemeentes, omdat ons meer geraas maak as enigiets anders. En ek het in dienste gesit waar ouens uit dienste uitgeloop het as gevolg van 'n geraas wat gemaak is deur die blaas van die shofar. Onkunde het meer mense van Christus af weggedryf as wat dit mense na Christus toe aangetrek het. Dis baie belangrik. Nou, kom ons gaan kyk 'n bietjie na die groot verskille tussen Jode en Christene. Hier moet ons met mekaar eerlik wees en ons praat vandag handskoene af en ons praat eerlik met mekaar. Die Joodse Christelike kontinuïteit is nie wat mense dink dit is nie. Die Jode blaas die shofar omdat hulle steeds onder die skadu's van die ou verbond sit. Hulle hou nog steeds die wet van Moses. Hulle hou nog steeds die rituele wat God vir Moses en vir hulle volk gegee het. Hulle hou nog steeds, of hulle dink hulle hou nog steeds, hulle leef in die ou verbond. Die Jode verwag nog steeds 'n Messias om te kom. Vir hulle het die Messias nog nie gekom nie. Hulle teologie maak staat op rituele om hulle te herinner. Kan jy dit sien? Om hulle te herinner aan wie hulle eintlik is en wat moet gebeur volgens 'n Ou Testamentiese verbond wat God met hulle gemaak het. In die Christelike konteks kan ons verstaan dat die Messias het reeds gekom. In 'n Christelike konteks, my vriend, kan ons verstaan dat die ou verbond is vervul. Dis 'n skaduwee vir wat ons nou in die Nuwe Testament het. In die ou verbond moes ek werk, ek moes behorings blaas, ek moes sekere goeders doen, offergawes doen om guns by God te kry. In die Nuwe Testament het Jesus Christus vir my die guns reeds gebring en ek moet dit net aanvaar. Met ander woorde, ek lewe nie meer in die ou verbond nie. Dit is vervul vir my, die ou verbond. Die Nuwe Testament is 'n
Testament is 'n blessing wat na my toe gekom het, omdat ek 'n kind van God is. In die Christelike kultuur in kerk verstaan ons dat die skaduwee van die ou verbond verby is. Ons kan dit lees daar in Kolossense 2 vanaf vers 16 tot 17. Ook daar in Hebreërs 8 vanaf vers 10 of van Hebreërs 8 hoofstuk 8 tot hoofstuk 10 kan jy dit gaan lees. Dit is sorgvuldig vir ons uiteengesit daar. Nou hier is die sleutel wat baie belangrik is. Die Nuwe Testament noem nie die shofar nie. Daar's geen benoeming nie, daar's geen melding van die shofar nie. Nie een keer nie, nêrens in die Nuwe Testament. Dit is baie belangrik dat ons dit sien. Jesus noem dit nie, Jesus gebruik dit nie, die apostels noem dit nie, die apostels gebruik dit nie, dit word nie gebruik in die vroeë kerk nie. Ons kan nêrens in die kerkgeskiedenis ingaan en sien of ervaar dat hulle dit gebruik het nie. Nie by Pinkster nie, nie by aankondiging van feeste nie, nie by jubeljaarfeeste nie. Ons kan nêrens kan ons dit in die Nuwe Testament of in die kerkgeskiedenis optel dat dit ooit gebruik is nie. Selfs Openbaring se trompette is die metaaltrompette of beels waarvan Levitikus 29 van praat. Dit is salpinges trompette, met ander woorde, nie ramshorings waarvan hy praat nie. Dit is belangrik dat ons dit sien. En dit is belangrik dat ons met mekaar hierdie goed eerlik deel, sodat jy kan vry word, dat ons kan sien wat het ingesluip in die Christelike kerk in, en ons het goed in die kerk ingebring, wat ons gesê het, ons bring dit in, omdat ons sekere goeders wil doen, om God hier te kry, of om God se arm te probeer forceer om sekere manifestasies te kry. En dit werk nie so nie. Dit werk glad nie so nie. Die vroegste Joodse Christene, nou praat ons van die mense wat as Jode tot bekering gekom het, en saam met die disippels geloop het, die vroegste Joodse Christene, mense wat die shofars geken het, hulle het geweet waaroor dit gaan, en hulle het dit ook besit, hulle self het dit gehad, hulle het geweet presies, hulle het dit nie gebruik nie. Nou hier is die vraag wat ons vir onsself moet vra, vriend. Hoekom nie? Waarom het die vroeë Christene, wat saam met die disippels, en selfs die disippels, waarom het hulle nie die shofar gebruik nie? Ek dink, dit is omdat hulle geweet het, dat die shofar in die Ou Testament 'n instrument was, wat vir die Ou Testamentiese bedeling bedoel was, en nie vir die Nuwe Testament nie. Ek dink, daardie bedeling is nou klaar. En 2025 jaar na die kruisiging van Christus, dink ek moet ons waaragtig ons minds kan opmaak en die kennis kan kry van wie ek en u in Christus is. En ons moet ons ophou en besig hou met rituele goed wat uit die Ou Testamentiese bestel uitkom, wat nie in die Nuwe Testamentiese Christendom behoort nie. Dit is baie belangrik dat ons hierdie mindset vir onsself kom toepas, dat wie is ek eintlik werklik in Christus, en hierdie goed wat gebeur in kerke, maak dit my 'n beter kind van God. Baie belangrik. Jesus word nie aangekondig deur 'n horing nie, deur 'n shofar nie. Daar was nie 'n aankondiging gewees dat 'n shofar wat geblaas is, hoor jy Jesus, Jesus is nou gebore. Nee, glad nie. Hy is die aankondiging. Jesus word nie aangekondig deur 'n horing nie, vir jubeljaar nie. Hoekom nie? Want hy is die jubeljaar. Jy kan dit lees in Lukas 4. Jesus is die oordeel. Hy het alles op hom geneem, daarom het hy dit geword vir my en vir jou. Hy is die teenwoordigheid van God onder en binne in sy mense. Hy is die shofar, hy is die bassein wat geblaas word in jou en in my. En wanneer ek die woord preek, soos wanneer ek die woord deel met jou vandag,
dan blaas ek die trompet. Hierdie is my trompet. Wat gaan 'n stukkie dierehoring by dit wat Christus vir ons gedoen het, byvoeg? Wat gaan die feit dat ek die shofar blaas, byvoeg by die prys wat op Golgotha se kruis betaal is vir my en jou? Ek wil nou hê ons moet 'n bietjie kyk hoe Christene vandag die shofar misbruik. Wat baie kerke vandag doen, grens bloot net aan teologiese teater. Hulle blaas die shofar vir Kwansy se oorlogvoering wat hulle doen. Hulle blaas die shofar vir Kwansy se geestelike deurbraak wat hulle soek. Hulle blaas dit om 'n geopende hemel te kry. Hulle blaas dit as blykbaar vir 'n profetiese aksie wat gedoen word. Hulle blaas dit om demone weg te kry of geeste weg te jaag. En hulle blaas dit om oor territoriale gesag te probeer verkry. Wat 'n klomp nonsens. Jy sien, nou vra ek vir jou, waar kom mense aan hierdie goed wat hulle sê? Dit wat ek nou vir jou genoem het, waar kry hulle dit? Hulle kry dit nie eers uit die Ou Testament uit nie. Ja, nie eers uit die Ou Testament uit nie. Hulle kry dit nie uit Judaïsme uit nie. En hulle kry dit verseker, vriend, ook nie uit die Nuwe Testament nie. Selfs Jode, dink ek, sou lag as hulle na Christene kyk en hulle sien hoe Christene hierdie praktyk besig is om dit te misbruik. Ek dink so. Want vir hulle is die shofar nie 'n wapen nie. Was nog nooit 'n wapen gewees nie. Dit is vir hulle 'n herinneringsinstrument. Maar, nou ja, die moderne charismatiese wêreld het daarvan 'n soort magnetiese gadget gemaak. 'n geestelike sound effek wat God sogenaamd sou aan die beweeg sit. Ek weet nie waar kom mense in hierdie tipe van goeters nie. Dis teologies baie gevaarlik as ons na hierdie tipe van goed kyk. En dit is tyd dat ons hierdie ding aanspreek. Ek is nou maar by hoofstuk 3 van die boekie, die shofar, die misbruik van die shofar. Ek is nou maar by hoofstuk 3 wat ek behandel. Jy moet gerus die boekie lees. Dit is teologies baie gevaarlik, want, hoekom? Dit impliseer dat Christus se werk nie genoeg was nie. Dit impliseer dat toe Jesus aan die kruis gehang het en hy het gesê, dit is volbring, ek het alles klaar vir jou gemaak, dit was nie genoeg nie. Ek moet nog iets by doen om die werk meer klaar te maak, volledig te maak. Dit impliseer dat ons 'n ekstra hulpmiddel nodig het. 'n Hulpmiddel wat nie eers genoem word in die Nuwe Testament nie. Dit is soos om gordyne van die skaduwee oop te probeer hou, terwyl die son reeds skyn. Jy hou vas aan die skaduwee, nadat die lig reeds deurgebreek het. En dit is presies wat die woord van praat. Hy sê, dit is soos 'n hond wat teruggaan na sy uitbraaksel toe. Jy sien, dit is afgehandel, dit is uitgebraak, dit is verby, dit is skaduwee. Ons is nou in 'n Nuwe Testament waar daar meer lig is, waar daar meer duidelikheid is, waar daar helderheid is. En dit is baie belangrik dat ons dit besef. Die shofar se afwesigheid is die bewys dat ons dit nie nodig het nie. Kan ek dit weer sê? In die Nuwe Testament is die shofar se afwesigheid die bewys dat ons dit nie nodig het nie. Hoekom nie? Want as die shofar belangrik was, sou ons dit gesien het in Jesus se bediening. As die shofar belangrik was, sou ons dit gesien het in die apostel se sendingwerk. Stem nie, u neem met my saam nie. Ons sou dit gesien het in die gemeente van Handelinge. Want Handelinge is tog die boek wat vir ons wys in die Nuwe Testament wat gebeur het na die uitstorting van die Heilige Gees. Ons sou dit definitief in Paulus se instruksies gesien het. Onthou, Paulus was 'n student van Gamaliel. Hy het onder Gamaliel gesê, perfek, as jy gaan lees in die skrif, hy sê, ek was perfek in die wet. Ek is 'n fariseer gewees. Paulus noem dit daar. Maar nie een keer noem hy vir ons van die shofar nie. Ons sien dit ook nie, my vriend, in die Nuwe Testamentiese kerkorde nie.
Dit is nie daar nie. Die stilte, dink ek, is self die boodskap. Kan ek dit so stel? Die stilte van die shofar, dink ek, is self die boodskap wat vir my en jou openbaar is. Die Nuwe Testament, my vriend, sê dat die Heilige Gees lei ons. Die Nuwe Testament sê die woord bou ons. Die Nuwe Testament sê die naam van die Here Jesus dra gesag. Christus is die volkome vervulling van die wet. Ons het nie meer nodig om die wet van Moses fisies te onderhou nie. Met ander woorde, daar alleen kan ek al klaar die shofar of die trompette uitskuif. Die kerk is die geestelike huis, die eklesia. Ek en u is die geestelike huis. Nie meer 'n aardse tempel of wat met gebou, stene of sement gebou is nie. En nou wil ek sommer so oor die algemeen kom vra. Waar pas die ramshoring in hierdie Nuwe Testamentiese prentjie? En u gaan myself hoor, ek gaan dit oor en oor en oor gaan ek dit vra. Waar pas die ramshoring in hierdie prentjie in? Dit pas nie in nie. En dit behoort ook nie daar te wees nie. Want sy stilte is oordowend in die Nuwe Testament. Ek wil afsluit, hierdie podcast wil ek afsluit. Die shofar het sy plek. Die shofar het sy plek in die Joodse geskiedenis. Hy het sy plek in die Joodse kulturele rituele. Hy het sy plek in 'n volk wat steeds wag vir die Messias om te kom. Hy het sy plek in 'n volk wat nog steeds onder 'n ou verbond staan en hulle ding wil doen. Maar in die kerk vandag, in die Nuwe Testamentiese kerk vandag, onder die Nuwe Testament, onder Christus en onder die Heilige Gees, het hy nie sy plek nie, definitief nie. Die Heilige Gees is ons instrument. Hy is die ene wat in ons en deur ons werk. Hy is die ene wat in ons ore praat. Hy is die ene wat deur ons die trompet blaas. As die Nuwe Testament dit nie dra nie, het ek en jy nie nodig om dit te dra nie, vriend. Is baie belangrik dat jy dit verstaan. So wat ek gaan doen in die volgende episode van ons wielspore van waarheid, hoofstuk 4, gaan ons die boekie hoofstuk 4 vat, en dan gaan ons nou nog dieper ingaan, om te kyk wat sê die Nuwe Testament. Hoekom is die shofar so stil in die Nuwe Testament? En daar gaan ons dieper ingaan, en ons gaan die geestelike realiteite en die wêreld van die Ou Testament bietjie in dieper ingaan en kyk hoe dit nou vir ons in die Nuwe Testament begin oorskadu. As jy waarheid kry uit hierdie reeks, my vriend, deel die vorige episodes, deel ook hierdie episodes met jou vriende, los jou kommentaar onder in die kommentaarblokkie, en bly saam met ons op die pad na die suiwer waarheid. En dit is waaroor wielspore van waarheid gaan. Ons stap 'n pad om waarheid en die tradisie en die rituele wat in die kerk ingeslyp het, aan te spreek, en mense, ek en u, wedergebore, waaragtige kinders van God, vry te maak van hierdie nonsens wat in die kerk ingeslyp het. Ons sien mekaar weer op 'n volgende geleentheid. Tot dan, vrede.